Môre, môre, môre. Ek hoop dit gaan sommer uitstekend goed met jou. Dat jy reg is vir hierdie week. Julle, ons in my dorpie beplan ons as gemeente om die 16de April weer 'n uitreik te hê na ons gemeenskap rondom die Christus van die fees, Paasnaweek. En onder andere het ons die gedagte om by 'n sekere robot waar 'n paar jong mense ongelukkig tragies verlede jaar hulle lewens verloor het, beplan ons om net 'n bietjie 'n vinnige 5 na 10 minute boodskapie te bring. En die robot, hierdie spesifieke robot, het die merk gekry of die naam gekry as die robot van die dood. Nou gister, na ons van die kerk af gekom het, ry ek en my vrou daai roete om, op pad huis toe, want ons het 'n paar plekke om te stop. En ek sien teen die paal dat een van die kerke het 'n plakke daarop gaan sit. So 'n kennisgewingkie. Robot van die lewe. Dit was vir my wow. Dit was vir my stunning. En dit laat my dink, wie jy net die verandering van gedagte maak dat 'n mens soveel meer dinge, soveel meer entoesiasties en met positiwiteit aanpak. En ek was regtig verheug om te sien dat iemand het die inisiatief geneem en gesê, ons gaan nie hier stil staan by die dood nie. Hier spreek ons lewe. Nou ja, ek wil jou vanmôre, die Engelse mooi woord, urge, vermaan, aanspreek, bemoedig. Gaan verander net 'n bietjie jou gedagtewêreld rondom sekere goed en kyk hoe God dit sommer binne in jou eie gemoed 'n positiewe ding maak. Hey, God bless you. Wees soos Nike, just do it. Here Jesus, baie, baie dankie dat ons hierdie dag kan stormloop met die wete U het reeds die dag vir ons voorberei. Amen. Baie lekker dag vir jou. Bye bye.